welkom bij vandaagse diens. Vandaagse thema is om okay te wees ten spuite van dit wat met mij gebeur. En ik geloof die Heere het met ons elkeen een speciale ontmoeting dier hierdie diens. Ek groet julle ook met die woorden van Filippense 4 vers 4, wat sê, verblij julle altijd in die Heere. Ek herhaal, verblij julle. En mag dit dan ook die resultaat van vandaagse erediens wees. Ek groet julle ook in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Lieve Heere, baie dankie dat ons vandaag die geleentheid het om by mekaar te kan wees. So oor een video of so deur een klankopname, so kan ons ook as die gemeenskap van gelowiges by mekaar wees. Heere, dankie dat ons kan wakker word met die wete dat die elke dag ontmoeting met ons wil hê. Dat die ons elke dag beter wil leer ken en dat die elke dag saam met ons deur die lewe stap. Heere, waar ons vandag ook voor die woord kom stil word en vir u kom leiding vra in moeilike omstandighede, vra ons dat u asseblief deur die Gees met elkeen van ons sal praat en ons sal help om u wil te leer ken en u wil te kan onderskei. Heere, dat ons sal gaan waarin u ons stuur en dat ons met harte vol vreugde elke dag sal lewe. Daar nie 'n plek vir vrees, vir angs en vir stres in ons lewe sal wees nie, maar Heere, dat ons eerder dit sal vul met liefde van die Heere. Dat ons lewe sal blom met vreugde te midde van moeilike omstandighede. Ons vra dat U nou ook ons hart en ons gedagtes sal oopmaak, dat U kragtig in ons elkeen se lewens kan werk. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Ons is nou midde hierdie derde golf van COVID-19 en dinge gaan woes daar buite, nê. Oral in ons gemeenskap en deur die land is mense besig om bietjie strenger maatreëls so op hulle eie toe te pas, om hulle self net 'n bietjie meer te kan oppas. Ons hoor dit by die skole, ons sien dit by die winkels en oralster, begin mense weer al hoe strenger op te tree, omdat hulle agterkom dat hierdie derde golf COVID-19 redelik baie rof is. Ook hier in die gemeente moes ons klomp van ons fysische aktiwiteite gestop het. Ons kon nie meer fysisch by die kerk by mekaar kom nie en op jeugvlak moes ons ook alle fysische bijeenkomste gestop het. En dit was vir my persoonlik baie, baie moeilik gewees. Op jeugvlak het ons vir die eerste keer in meer as 'n jaar normaal begin funksioneer. So 'n bietjie die nuwe normaal, nê. Maar ons het normaal begin funksioneer. Ons het sonndagskool op 'n sonderdag gehad. Ons het saaldienste gehad. Ons het jeugbijeenkomste gehou. Ons het met spruitertjies begin. En ewe skielik toe kom hierdie derde golf COVID-19 en moes ons noodgedwonge weer maatreëls verskerp en moes ons hierdie geleenthede afstel. En dit is baie sleg geweest, want mense het gevoel jy het net weer lekker momentum gekry en nou moet jy weer al die momentum stop sodat mense kan veilig bly. Die risiko's was eenvoudig net te groot. En dit is vir my persoonlik 'n bietjie baie moeilik geweest. Maar so praat mens maar met kollegas en met mense om jou en dan kom jy agter, maar almal voel dieselfde. Almal voel frustreerd met hierdie derde golf COVID-19 wat ons land plat trek. Almal voel frustreerd met die maatreëls. Almal voel frustreerd met die feit dat ons nou weer dinge moet stop, dat ons momente moet verloor. En ek het begin agterkom, ons is pandemie moeg. Ons is moeg vir maskers. Ons is moeg vir social distancing. Ons is moeg vir sanitizer as by elke winkel inloop. Ons is pandemie moeg. Dis nie meer snaaks om by die huis te moet bly of nie met jou vriende te kan braai nie. Dis nie meer snaaks om nie op 'n sonderdag te kan kerk te kom nie. Dit is net hoegenaamd nie weer vir ons lekker nie. Ons is moeg vir dit. Natuurlik ook moet ons onsself oppas te midde van hierdie pandemie, nê. Ons moet seker maak en alles in ons vermoë doen dat ons hierdie onsigbare monster wat hier tussen ons loop op 'n manier probeer vryspring. En miskien dalk is jy dalk besig om juis hierdie COVID-19 monster virus te beklei in jou lewe. Miskien is jy dalk by die huis en jy sit met hierdie siekte, jy's geïsoleer, jy voel dalk eensaam en jy wonder dalk moet ek nou dalk vir my lewe beklei met hierdie virus in my. En so kan ons aangaan om te sê, maar wat is hierdie implikasie? Miskien het jy dalk iemand vir wie jy baie lief is verloor weens COVID-19. Miskien het van jou verhoudings verbrokkel as gevolg van hierdie afstande. Miskien het jy dalk jou werk verloor. Maar ons elkeen is dalk op 'n plek waar ons sê ons is pandemie moeg. Ons is moeg vir hierdie situasies. Ons is moeg vir hierdie omstandighede. Ek was so half 'n bietjie op moedeloose vlakte
Toen kom ik af op een video van iemand. En dit het mij nogal rechtig geïnspireerd. Dit het mij een andere perceptie gegeven. En ek wil verskrikkelijk graag dit met jullie elke deel vandaag. En misschien ook dit saam met die woorden van Paulus, kan hij ons ook nieuwe moed om te kan aangaan. Om te kan okay wees, te midden of ten spijte van onze omstandighede. Die video gaan oor een jong dame wat verskyn op die bekende TV-program America's Got Talent. Sy stap naar die voorkant van die verhoog toe en sy stel haarself voor en sy sê sy gaan een liedje van haar eie sing met die naam van It's Okay. Die beoordelaars vra vir haar, waaroor gaan die liedje? En sy sê dit gaan oor die laaste tyd in haar lewe en sy wil graag dit vir julle sing. En so begin hulle nou bietjie meer vir haar te vra oor haar lewe en hulle kom toe achter, maar hierdie jong dame het eintlik erge kanker. Sy kanker in haar longe, sy kanker in haar ruggraat en in haar lewer. En die een beoordelaar sê vir haar, hoor die som, maar jy is eintlik nie okay nie. En sy sê, ja, sy seker nie op elke gebied okay nie, maar dis okay, sy is okay. En dis aangrypend hierdie vrede wat hierdie persoon vertoon met haar omstandighede. Sy begin sing, en in hierdie liedjie leer jy iets van haar lewe ken. Jy leer ken hoe sy vir 'n oomblik probeer weghardloop het vir haar situasie, vir haar omstandighede. Maar hoe dit daar constant gevolg het, en was hy nie anders kon as om dit te konfronteer nie. En in hierdie oomblik van konfrontasie met hierdie erge situasie waarin sy haarself beleef, besef sy, it's okay. Hierdie vrede wat hierdie jong dame het, gryp 'n mens absoluut aan. Sy straal van gelukkigheid, sy straal van contentness, van vrede. En die beoordelaar sê vir aan die einde, dit is aangrypend wat jy met ons gedeel het. En sy sê, weet jy wat, ek wil graag iets met jou deel, en dit is, een mens kan nie wag dat die lewe nie meer moeilik is, voordat een mens okay is nie. Wat daarmee eindelijk sê is, ons moet leer om okay te wees, binnen die omstandighede waarin ons nou is, en gelukkig daarin te wees. Hierdie video van hierdie dame het my regtig laat dink aan ons omstandighede waarin ons onsself nou bevind. En die vraag het by my opgekom, hoe kan ons ook daar uitkom? Hoe kan ons ook op 'n plek kom waar ons okay is met die omstandighede waarin ons onsself bevind? Hoe kan ons ook vrede en geluk vind te midde van hierdie pandemie moegheid wat ons beleef? Ek het bietjie gaan kyk in die Bybel en afgekom op 'n gedeelte van Paulus in Filippense 4 van vers 4 tot 7, en ek wil graag hê dat ons dit moet saamlees. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan mense bekend word. Die Here is naby. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Filippense is een brief wat Paulus skryf aan die gemeente van Filippi, terwyl hy 'n gevangene is. Hy skryf hierdie brief met 'n intense verlange na die mense van Filippi. En eintlik is Paulus in omstandighede wat nie okay is nie. Maar tog funksioneer hy in hierdie omstandighede en is hy ook okay te midde van sy omstandighede waarin hy homself bevind. Paulus skryf hierdie brief en hy gee 'n bietjie raad aan die mense wat daar in Filippi bly. En ek wil graag ook hierdie raad met julle bespreek. Kom ons kyk wat kan ons daaruit leer en daaruit put vir ons huidige situasie. Paulus se raad is, wees altyd bly in dit wat die Here doen. Iewers maak dinge weer sin. Dalk nou verstaan mense alles nie, maar iewers sal dit weer met jou gebeur, dat die Here alles ten goede laat meewerk. In Paulus se geval sou hy nooit weer die mense van Filippi sien nie. Maar byna 2000 jaar later gebruik die Here steeds vir Paulus om mense van hom te leer. Die volgende raad wat hy gee is, wees vriendelik teenoor ander. Hoe jy leef kleur baie keer die wêreld in. Soos met die vrou waarvan ek vroeër gepraat het. Sy het die mooiste glimlag midde haar omstandighede en dit het mense aangegryp. En al voel dit baie keer so, staan ons nie alleen in ons omstandighede nie, maar is daar ander gelowiges om ons te ondersteun. En wanneer ons vriendelik en toeganklik is, skep ons die platform vir onderlinge ondersteuning om plaas te vind. Die volgende raad wat hy gee is, moenie bekommerd wees nie, moenie stres nie.
Geen hoeveelheid stress in die lewe kan die omstandighede verander nie. Gebruik eerder die tyd konstruktief. Bid tot die Here en smeek om jou te help. En sê klaar dankie dat jy weet dat die Here vir jou daar sal wees. Die Here kan die onmoontlike moontlik maak. Vra maar vir Moses, Jona, Petrus en Johannes en al die ander geloofsgetuies hoe almagtig die Here is. As jy met hierdie ingesteldheid na die lewe gaan, is die resultaat 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, wat deel word van jou lewe. Om te weet dat die Here by my is, daar waar ek nou is, dat die Here deel is van my omstandighede en dat ek op hom kan vertrou, gee 'n mens die vermoë om okay te wees in omstandighede wat eintlik nie okay is nie. Hierdie raad wat Paulus gee, hy sê dit is wat die harte en die gedagtes van die gemeente van Filippi sal bewaar en beskerm. Paulus sê dat daar 'n vrede is wat alle verstand te bowe gaan, wat by mense sal opkom as hulle op hierdie manier leef. En dit bedoel eintlik net dat daar iets is wat baie beter is as die beste beplanning. En dit is vertroue op God. Paulus sê dat God ons beskerm teen die oorlog wat soms hier in ons harte kan woed, teen die chaos wat dit kan veroorsaak van ons emosies, as ons nie weet hoe om ons wêreld om ons te kan interpreteer nie. Die vrou van vroeër, na wie ek verwys het, help my 'n bietjie om Paulus se woorde te verstaan. Ek weet nie of sy die Here ken of nie, maar haar houding teenoor haar omstandighede help my om hierdie woorde van Paulus te interpreteer en in my eie lewe te implementeer. Julle, ons kan nie die omstandighede waarin ons onsself bevind verander nie. Baie keer voel ons gevangene daarvan. Maar ons kan die manier hoe ons daarin leef verander. En dit is wat Paulus sê. Verander die manier hoe jy leef in dit wat die lewe vir jou gee en dan verander jy ook jou lewe. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons lewe voor U kan neerlê. Dat ons kan sê, help ons. Help ons om hierdie wêreld waar ons onsself nou vind te kan navigeer. Here, help ons asseblief om rustig te word te midde van die chaos wat ons bevind met hierdie pandemie wat ons beveg elke dag. Here, hou ons veilig en hou ons gedagtes veilig. Help ons om okay te wees te midde van onsekere en moeilike omstandighede. Here, help ons om rustig te wees. Help ons om nie angstig te word nie. En Here, gee ons nuwe moed om hierdie uitdaging weer voor te kan gaan mee. Here, help ons om mekaar te kan ondersteun, daar te wees vir mekaar, om mekaar te luister, mekaar te help. En Here, help ons asseblief om die liefde van Jesus aan mekaar te oor te dra. Here, seën ons elkeen, bewaar en beskerm ons. En gaan ook asseblief met die wat op hierdie stadium van hulle lewe beklei, of die wat die hartseer verwerk van iemand wat verlore is. Ons bid dit in Jesus Christus naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag deelgeneem het in hierdie erediens. Ek nooi jou uit, deel 'n bietjie op hierdie comment section hieronder in Facebook of gaan na ons webtuiste toe en vul daar vir ons 'n blokkie in en deel bietjie hoe die Here jou help om staande te bly midde moeilike omstandighede in jou lewe of midde hierdie pandemie wat ons elke dag beveg. Kom ons help mekaar om so 'n bietjie nuwe moed te kry om aan te gaan met die lewe. Ek hoop julle elkeen is bemoedig ook deur die Here en dat julle met nuwe moed en nuwe krag ook hierdie volgende tydperk sal deurgaan. Kom ons doen 'n paar afkondigings en daarna sluit ek vir ons af. Soos julle weet, is alle fisiese byeenkomste by die gemeente afgestel. Dit dra net 'n groot risiko vir ons as gemeente bymekaar te kom midde hierdie COVID-19 derde golf wat ons op hierdie stadium veg. Die kerkkantoor gaan soos normaal aan, maar ons vra asseblief dat julle eerder sal probeer om 'n foonoproep te maak of 'n e-pos te stuur as om fisies hiernatoe te kom. So probeer ons 'n bietjie die kontak tot 'n minimum hou. Indien daar ook die nood is van 'n begrafnis, kan u gerus die kerkkantoor skakel. Ons gaan steeds voort met begrafnisse, maar met effens strenger maatreëls. Die feit dat ons hier fisies bymekaar kom nie, het ook implikasie natuurlik na sonnaskool toe, nê? Maar moenie bekommerd wees nie, aanlyn sonnaskool gaan ongedeerd voort. Gaan gerus na www.wilgespruit.co.za, klik op sonnaskool en klik op die betrokke graad en dan kan jy gerus deelneem aan sonnaskool aanlyn. Van kleuters regdeur tot by beleidenisklas kan jy daaraan deelneem.
Ons sê vir elkeen ook baie dankie vir al die donasies, inbetalings, kollekte wat julle ook vir die gemeente betaal. Ons waardeer dit regtig baie. Deur julle bydraes kan die gemeente aanhou om die wonderlike werk te doen wat ons in die gemeente en die gemeenskap doen en kan ons staande bly midde die uitdagings van hierdie pandemie. Indien jy graag 'n inbetaling wil maak, kan jy dit op verskillende maniere doen. Die eerste manier is deur 'n EFT, deur op die bankbesonderhede wat nou op die skerm verskyn te gebruik. Die tweede manier is deur Masterpass, deur 'n QR-code wat nou op die skerm verskyn te gebruik. Of jy kan 'n koevertjie bring, hier by die kerk is daar 'n spesiale boksie waar jy dit kan ingooi en gedurende kantoorure is jy welkom om ook die koevertjie vir ons te bring. Ons vra dat julle elkeen vir mekaar sal bid, mekaar sal ondersteun en daar sal wees vir mekaar in die gemeenskap. Kom ons hou mekaar veilig en kom ons doen alles in ons vermoë om ook hierdie vrede wat die Here in ons harte gegee het uit te leef reg oor die wêreld en oral waar ons gaan. Mag die genade van Jesus Christus by julle elkeen wees. Amen.